Goeiemôre, goeiemiddag en goeienaand my medemense. Ek is nou weer terug met 'n videoetjie vandag. Vandag oefen ek arms, so jy weet niks anders as wat jy al gesien het nie, as jy my ander video's gekyk het. En as jy nog nooit 'n YouTube video van my gekyk het nie, welkom. My naam is Tinus Buys en ek probeer jacked word. Nou op die oomblik voel dit soos bietjie koelerig, maar dis maar gewoonlik so in die oggende. Dit sal heel waarskynlik in die volgende soos halfuur tot 'n uur warmer word, want dis maar net hoe die weer is. En ja, dis 'n mooi daggie vandag. En ja, ek het nog nie pre-workout gevat nie. Ek weet nie of ek gaan vat nie. Ek sal kyk as ek by die gym is. En ja, ek skryf môre wiskunde en ek het al klaar gister begin leer vir dit. As julle my volg op Instagram sal julle dit definitief gesien het en ek dink TikTok ook. So ja, ek gaan na die hele oefenery, gaan ek huis toe gaan en gaan eet, dan gaan ek wiskunde ekstra klas toe moet gaan sodat ek nog kan leer, want wiskunde is moeilik en ek probeer soos regtig my gemiddeld vir wiskunde goed hou. So ja, ek doen nou maar my bes te probeer daarso. Amper klaar met hierdie rekordeksamen. Dit was flippend lank en ek dink nie dit het sleg gegaan nie. Behalwe soos hier en daar dalk ietsiekie. Maar oor die algemeen dink ek ek het my beste gegee en ek behoort goed te doen, maar ek sal uitvind na volgende week, want volgende week is my laaste vraestel en dan die week daarna, dan kry ons ons toetse terug en jy weet, nou sien ons al die goeters. So ja, ek sal julle 10:10 ook op hoogte hou daarvan, want ek post mos nou baie. So ja, ek is amper by die gym. O, en die van julle wat laas vir my name gestuur het van gyms in Pretoria, julle is legends, baie dankie. Ek gaan in Desember Pretoria toe gaan vir 'n dag. Dan gaan ek soos die plekke besoek, pryse hoor, kyk waar of wat se gyms is hier naaste aan my, want as 'n gym duurder is, maar hy's nader, sal ek hom dalk vat as 'n gym wat cheaper is, maar wat baie verder is. Ek sal maar kyk, want ek wil nie graag volgende jaar baie brandstofgeld mors nie. So, want jy weet sulke goed word vinnig duur, maar oeh, hierdie sonnetjie bak my nou hierso. Ek sien dit is al klaar warm. So, ek sal kyk, dan kan ons dalk soos 'n meet and greet tipe ding doen in Desember. Want ek gaan sommer die een ouetjie met wie ek gechat wat in Pretoria bly, ek gaan hom ontmoet aan die ander kant. Hy gaan ons so bietjie laat arm druk teen die mense daarso, want dit is so 'n hobby mos nou. En hy druk goed arm. So dit sal fun wees, maar ek sit in elk geval vlogs, julle sal dit in elk geval kan sien. My ook gery. Alright mense, ek gaan gou pre-workout vat. JJ? Ja. Alright. Die pre-workout gaan nie gewys word nie. Wel, julle kan sien die kleur, maar ek gaan nie die brand wys nie. Net een scoop. Jo, kameraman. Ja, ek weet 'n bietjie baie. Ek dink ons ek seker kameraman. Ja, so ek moet klaar. Alright. Alright. Nou, een ding wat ek gaan doen, ofwel nou try doen en voel hoe dit voel, is ek gaan straps gebruik as ek curls doen. Die rede hoekom ek dit nou gedoen is, ek voel dit kan my help om dalk 1 of 2 ekstra reps te kry, want ek oefen in elk geval voorarms apart vir armdruk, so dit maak nie regtig saak of ek dit, jy weet, nie nou gebruik nie, jy verstaan? So, kom ek try dit en kyk of ek meer reps kry. Daai was met 25 kilogram, relatief maklik beweeg. Ek probeer regtig, soos ek al gesê het in 'n vorige video, aan my tegniek werk, sodat ek dit bietjie beter kan half bodybalance, jy verstaan, meer vir bodybuilding my tegniek maak, jy verstaan. Ek het regtig 'n nasty habit om nie my oorfone te charge nie. Ag, nie my oorfone nie, my mikrofoon te charge nie, maar dis alright. Ek gaan, nee wat, ek gaan nou in elk geval nie veel praat nie, want jy weet, dit maak nie so veel saak nie. Ek gaan, soos ek gesê het, nou net curl en hooplik sterk wees. Relatief goed gedoen op die curls. Soos julle kan sien, cheat ek nog op my laaste reps. Persoonlik dink ek nie daar's so 'n groot issue daarmee nie, want ek bedoel, as jy nie eers bietjie moet half probeer om 'n ekstra rep te kry nie, oefen jy nie hard genoeg nie. En mense wat deeltyd soos fail, kom ons jou bicep curls, maar hulle tegniek het nie enigstens gebreek nie, voel ek hulle dalk soos bietjie, jy weet, gains op die tafel gelos. Jy weet, hulle kon bietjie meer gedoen het, maar dis maar net my opinie. Okay mense, so ek doen nou cardio. Dit is hierdie elliptical masjien van die gym. Half soos die ander een wat ek het by die huis. Ek gaan vir so 15 minute op die ding bietjie loop. En ja, nie regtig 'n spesifieke hoeveelheid cardio wat ek op die oomblik doen nie, maar ek probeer ten minste, jy weet, in die week, elke week cardio doen as ek tyd het. Maar met skool is dit tydjie bietjie rof, ongelukkig. En JJ is daarso en ek probeer hom oortuig om ook cardio te doen. Asseblief. Cardio, JJ. JJ, cardio. Alright, hopelik doen ek cardio. Maar ja, ek gaan cardio doen en dan moet ek huis toe gaan. Maar ja, een ding wat ek kan nou wag, kom ek praat net eers klaar. Wat ek vir van julle wil sê, nê, soos 'n oefentip. Wat ek nou half die afgelope ruk vir baie mense moet sê, nê. Asseblief, nê. Jou dieet is baie belangrik. Maar moenie met die nonsens kom dat jy nie gaan tyd hê om te meal prep nie. Jy spaar baie tyd deur te meal prep. As jy vir 'n week of vir 2 weke 'n meal preps kan maak, spaar jy beide geld en tyd. Ek kan, flip het ek my ding nou vas. Ek kan legitimately, nê, vir jou wys, okay, 'n sak rys gaan jou 'n sak rys gaan jou soos 2 maande hou, 'n groot sak rys, genuine, dit gaan jou baie lank hou. Jy kan 'n 5 kg sak chicken thighs gaan koop, dit opdeel vir 2 dalk bietjie langer weke, 'n chicken thigh elke ete, né? So 3 dag. I kid you not, né? Asseblief, né? Jy gaan soveel gas spaar. Dit gaan dalk in die oomblik duur voel as jy nou 'n R300 of R250 se sak vleis moet koop. Maar jy gaan elke dag net uithaal, warm maak, uithaal, warm maak. Jy gaan tyd spaar, jy gaan geld spaar, want jy gaan nie KFC elke aand wil koop nie. En dit gaan net vir die moeite werd wees. So asseblief, gebruik daai tip en asseblief, soos gewig optel of verloor, maak nie saak nie. Meal prep is. Maar mense, ek is nou hier by JJ se huis. Voorarm flex JJ, kom. Jy laat dit gelyk. Kom, voorarms. Beautiful. Freaking oefen voorarms, dis fantasties. Ons gaan nou eet hier so by sy huis. Ons het gou die goed by my huis gaan haal en dan gaan ons eet. Ek gaan try kyk of ek nog bietjie kan werk aan wiskunde en dan gaan ons ekstra klasie moet gaan. Ek sal dit nog net liggies vir julle wys. En dan gaan ek heel moontlik, hopelik, as ek daai vraestel klaar het, gaan ek 'n vraestel klaar uitwerk by ekstra klas en dan een vanaand, dan het ek in totaal 3 uitgewerk vir môre. En hopelik het ek dan 3 uitgewerk, maar dit is my doel vir vandag, om die einde van vandag klaar te wees met 3 vraestelle en hopelik gaan môre se wiskunde vraestel goed, maar ja, dit is die plan. Alright mense, ons gaan nou wiskunde klas toe. Ek wag net vir JJ. So ja, kom ons doen nou wiskunde. Alright, my mense, by die huis. Ek gaan nou 'n koeldrank ingooi vir my en JJ. Gaan ons vinnig sit en dan gaan ek weer wiskunde leer. Ek sal vinnig weer 'n klein editjie daarso sit van waar ek wiskunde leer. En ja, ek wil nie graag tot laat leer nie, dat ek vars is môre, want ek is nog steeds moeg. So ja, die hele leer vir lewens tot laat ding het my getref. So ja, ek gaan 'n koeldrank drink, dan gaan ek weer leer. Maar mense, baie random video. Ek weet, maar ek wou net weer gepost het op YouTube, net omdat dit vir my lekker is. En ja, hierdie was nou maar 'n normale dag in my lewe. Ek gaan nou gaan eet en die video edit en hopelik nog 'n ander paar edit. Wish me luck vir môre se wiskunde en lekker dag. Bye bye.